Baie welkom by die getuienis. Vandag kuier ons 'n bietjie hier in Klerksdorp by Zenobia en sy gaan vir ons 'n baie kragtige getuienis gee in wat in haar kinderjare gebeur het toe die Here teenwoordig was. Zenobia, baie welkom en baie is so lekker dankie. Dat jy vandag met ons kan gesels. Goed om hier te wees, baie dankie. Zenobia, ek weet jy vertel vir my in jou graad 9 jaar, en dit is 'n belangrike jaar van 'n kind, want dit is hulle skoolloopbaan, hulle hoërskoolloopbaan, en jy het ongelukkig deur 'n tragedie gegaan, waar jou ouers besig was om te skei, en jy het skielik so baie gewig verloor, dat jy 15 kilogram geweeg het. Ek kan nie dink dat jy net been en vel was. Vertel vir ons 'n bietjie wat het in jou graad 9 jaar gebeur. Aan my graad 9 jaar was 2009 gewees. Ek was graad 9 gewees daai jaar en skielik word ek siek. Skielik val beide my longe val plat. En ek sê vir jou, die dokters kan nie uitmaak wat letterlik fout was saam met my gewees nie. Ek het so siek geword, dat ek, soos jy nou genoem het, 15 kilogram geweeg het op die oomblik. Die tyd is 'n mens net vel en been. Ja. En dit was vir my wow gewees, because in die tyd ook, was my ma en pa besig om te separate van mekaar af. So ek denk toe, dit kan wees dat die strein ook bydra tot die gewig wat ek verloor het. En vir die jaar het ek glad nie skool geloop nie, 2009. Ek het net januari skool geloop, die eerste maand van die jaar het ek skool geloop. Ja. So die rest van die jaar het ek glad nie skool geloop nie, tot en met einde Oktober. Ek was so siek, my ma moes haar werk bedank het om na my te kyk 24/7, want ek kon nie uit vertrek uitgaan nie. Ek moes letterlik net in een vertrek geblei het, want ek kon nie koue kry nie, ek kon nie hitte kry nie. Ek moes net in een vertrek geblei het. Ja. En daai jaar glad nie skool geloop nie. My skoolhoof het gesê verstaan, van ek is besig om deur 'n siekte te gaan. Ja. En so na die einde van die jaar, toe einde Oktober, begin ek bietjie gewig aan sit en ek raak toe bietjie beter. Kykers nou weet, voordat jy nou begin gewig opgetel het die dokters vir jou ma gesê, is jou testament reg. Ja. Want hulle het nie hoop gesien nie. Hulle het gesien, hierdie dogtertjie is besig om te gaan. Stelselmatig, stadig. So hulle het gesien, jy gaan dit nie maak nie. Ja, because hulle het van my ma, die dokter self, wat supposes om eintlik die een te wees wat vir jou hoop moet gee, roep van my ma in en hulle vraag vir haar, is my testament reg? Sy moet vrede begin maak. Sure. Maar die feit dat ek nie lang by hulle gaan wees nie, dit is letterlik soos 'n afskeidsperiode. Dieselfde tyd. En my ma sê sy weier. Sy weier because sy het 'n lewendige God wat sy dien. En almal het by die huis, ook my oupa, almal het gesien, hulle het na die probleem gesien, stardheid het wat in die oomblik is. Ja. Wat niemand kon nie miskyk nie, verstaan. En ook gevra, is my goed reg as dit nou moet gebeur? Ja. Is alles alright? Ja, en 2 maande voordat jy nou gewig optel, toe maak jy 'n belofte. Ek maak 'n belofte aan God en ek vra vir hom, Here, as dit in u wil is, u wil nie myne nie. As u my hierdie siekbed uit optel, dan beloof ek aan myself vandag dat ek letterlik my hele lewe aan jou gaan toewy, maak nie saak wat nie, maar ek gaan vir jou dien in gees en in waarheid. En ek gaan die mens letterlik nie sien nie, because hulle gaan net daar wees. Ja. Denk jy dit was daai dag was jou werklike ontmoeting en jou oorgee aan die Here? Definitief. Graad 9. Definitief graad 9, daai jaar. Deur die stryd wat ek gegaan het, was hy daar gewees, because terwyl ek deur die siekte gegaan het, was hy nie eintlik veel vra wat ek die Here gevra het, because gewoonlik in hy tyd, as hy die tyd wat jy, daar is stilte, so jy het letterlik nou tyd om saam met die Here te praat en te vra, hoekom gaan ek jy deur? Ja. Hoekom sit jy my deur? Hoekom plaas jy my deur? Ja. Maar ek het altyd onthou aan die skrif, dit wat Hanna deur moes gegaan het met Penina. Penina het altyd vir Hanna gespot omdat sy barren was, omdat sy nie kinders kon kry nie. Maar Hanna het vasgeglo en vertrou aan die Here. En ek het gesê, Here, gee my die krag en die moed en die ywer om in u te glo, soos wat Hanna standvastig gewees het in u in. En die Here het my gebed het hy verhoor en het my siekte
het hy omgechange na letterlijk weer lewe toe. Fantastisch. En ek onthou, ek sê vir my ma, mami, ek wil terug in school toe, ek wil my eindjaar examen wil ek gaan skryf. En sy sê vir my, dit wat jy sê, glo ek en ek vertrou, en ek staan achter jou. En die een dag... Jy het groot geloof, jy het groot geloof, want jy het die school gegaan het, en jy is bereid om jou eindexamen te gaan skryf met geen kennis van die jaar 2009, graad 9. Is dit moontlik? Impossible vir mens, onmoontlik. Maar ek werk lewe op hierdie leefwijze, niks is onmoontlik in die Here se naam. Absoluut. Because in sy woord verklaar hy, julle het gevra, maar tot dusver toe het julle nog niks in my naam gevra nie. Dis hy, ja. So ek het gedink, dit wat ek in sy naam gaan vra, gaan hy vir my gee. Ja, ja. En ek sê vir, ek voel alright om te gaan skryf. Mm. En ek dink maar as een ma het sy ook binne, het sy bykie gehuiver of getwijfel, maar as kind wat daar nou nodig het, gaan sy glad nie, nee. Van my wijze uitdrukking, nee, kom ons los maar. Because allemaal het van my gesê, hulle verstaan, as ek graad 9 oor doen volgende jaar, dit gaan nie eens, it's a given. Ja. Hulle verstaan, because gegewe dit wat hier gegaan het die jaar. En ek kan sê, as toe school toe, sal my hoof gaan praat, en die hoof het van my gesê, jong, dit is nie een sonde om graad 9 weer oor te doen nie. Hy was ook baie skepties, was hy gewees. Een bietjie getwijfel. En ek vraag vir hom, meneer, gee my nie die een kans. Kom, ek skryf net my eindjaar examen. As ek dit nou nie maak nie, dan is dit okay, dan moet ek die tyd eers vrede maak. Maar gee my nou die kans, terwyl dit nog hier so is, ja. Allow my ja. Om klaar te skryf. En hy kyk, hy bly stil vir een tykje en hy sê, okay, maar op een voorwaarde, jy kom skryf elke vraagstel, kom skryf jy in my kantoor in. En ek gaan altyd teenwoordig is, wanneer jy die vraagstel moet skryf, want ek wil jy moet hier omval of iets nie. Ek sê, meneer, you got it, ek gaan kom skryf in jou kantoor, ek sal daar nou nie in die saal of wherever some die ander gaan skryf nie. En dat is reg. En ek het toen my eindexamen geskryf, 2009, graad 9. En ek het toe geslaag. Fantastisch! Letterlijk geslaag. En ek kan onthou, toe ek my rapport genaal het, het was so nice geweest. Ek gaan na my onderwijzer, toe maak hy vir bietjie. Want ek sien, my hele vriende is daar, allemaal is daar, die klasmaats is daar. Allemaal gaan al hulle rapporte. En ek sien een kan handig gevul. Nee, ek is nou nie met tyd om te gaan nie. En iets sê gaan, man, nee, gaan nie iets sê nie, ja. En ek maak my hart vast en ek gaan. En ek sê vir my juffrou, ek kom al my vrou stel. Sy kyk vir my lang, sy sê, ons weet, jy het een moeilike jaar achter die rug gehad. Ek sê, juffrou, het is nie nou tyd om sociale maatskaplike werster te speel nie. Hoekom is het so moeilik vir juffrou om net my vrou stel, my rapport ja. Te kan gee? Sy sê, man, kom sit hier so. En sy gee my rapport. En sy vraag, gaan jy dit nie oopmaak? Ek sê, nee, juffrou, ek sal het vir huis gaan oopmaak. En sy sê, nee, man, maak het oop, die hoof soek nog reeds vir jou. Ja. En ek maak het oop en ek sê, ek het geslag en die trane val. Oh, wat een blijdskap. En sy omhels my so en haar trane val ook. Sy sê, ons weet jy het een moeilike jaar achter die rug gehad. Maar ons is blij vir jou dat jy geslag het. Ja. Die hoof soek vir jou. Dus ek is reg. En op wat nou om toe van, voordat ek met my eerste vraagstel begin het hy van my gesê, ek soek asjeblief een vraag. Wat noem mens dit? Een slagcijfer. Slagcijfer, ja. En ek is toe op pad na sy kantoor toe, en sy vrou is daar so, en terwijl hy sien ek kom, ja, hy sy vrou so vinnig weg, sy sê, jy moet nou gaan, ek en sy moet nou gesels gauw, en ek lag so, ek sê, nee, meneer, het is nie nodig, en hy vraag vir my rapport, en ek gee dit vir my, sê, jy het geslag. Ek sê, meneer, het gewarry, verniet. Maar ek het geweet, ek is alleen in die dinge, want ek het geweet, die Here was by my gewees. Van hy belofte wat ek aan hom gemaakt het, het ek geweet, hy was nog altyd daar gewees. 24/7 het hy vir my bygestaan, was hy daar gewees. En hy was so blij, my gom al sê, hy sê vir my, noem toe aan my, hy was baie skeptisch gewees. Ja, hy het baie gewarry, hy het nie gedink, dat ek dit kan doen nie, dat ek sal kan slag, gegewe dat ek die hele jaar nie daar was, nie. So, ek weet letterlijk wat nie daar aangegaan het, en ek sê vir hom, het is nie ek nie, maar het was die Here gewees, die oomblik. Absoluut, en Zenobia, maar toe houd het nou nie daar nie, want toe, een paar jaar later,
Hoeveel jaar later het jy vir oompie ontmoet? Oeh, jene, dis 10, 12 jaar later, dis 2009, ek het vir oompie in 2017 ontmoet. Ja, 2017, so dis soos 3 jaar terug. Ja. Toe moes jy nou een verdere stap vat vir Jesus. Vertel vir ons hoe jou oompie getuienis. Dit is nou weet, prachtige getuienis. So 3 jaar terug, 2017, soos jy genoem het, op pad werk toe, van ek het gebruik gemaakt van taxis die tijd. Okay. So op die 1-12 gewoonlik kreeg ek taxi elke ochend op pad werk toe. En in die ochend is al my maat toe saam met my stap. En hy spesifieke vrijdagochend stap sy saam met my en ek sien een wat oompie wat voor ons loop, maar wat ook nou naar die taxi stoppunt toe gaan. En ek sê vir my, maar ek hoop nie, hy gaan nou taxi gaan klim nie. Mm. Menslik. Mens is nie gewoond aan een blanke persoon wat gebruik maak van taxis op daar die huidige oomblik nie. Ja. En my ma sê vir my, nee, jy moet hom nou reeds gaan uitsoot. Mm. En ek dink toe, nee mama, ek weet nou nie wat bedoel jy daarmee nie. Maar okay, en hy stop toe daar en die taxi stop. En ek vraag vir hom, gaan oompie taxi ry? Op die spot gee ek sommer vir my naam oompie. Ja. Gaan oompie nou taxi ry? En hy sê vir my, ja, ek gaan taxi ry. Ek dink toe by myself, ai vader, hoekom nou vanmorgen? Hoekom ek? Hoekom is ek nou hier gewees het? Maar niet te min. Ek sê, okay, nie is toos regaan, kan oompie sommer hier langs aan my sit. En ek help hom intlim, want jy moet verstaan, hy is een ouwerige oompie in sy 70s tyd gewees. So ons klim toe saam in en die deur toe gemaakt. Maar terwyl ons so inklim, gebeur dit waarvoor ek bang was. En die mense wat in die taxi is, begin na lach vir hom. Mm. En ek dink toe, ai vader, ek het geweet dit gaan gebeur. Ja. Is as letterlik asof ek dit geforseerd. Want ek het goed geweet dit gaan gebeur. Dit is ongewoon. Dit is ongewoon. Dit gebeur nie maklik. Mense sien dit nie aldag nie. En wanneer dit gebeur, dan ons as mens kan dit nie glo nie, because wit mens taxi nie 'n goeie kombinasie nie, verstaan jy? En vriendelik het ek maar net omgedraai en vir hulle gevra, wat is die grap? Deel ook saam met my die grap, want ek is 'n bubbly person. Ja. Ek hou van lag. Ja, jy wil saam lag. Ek wil saam lag, ek wil weet waaroor dit gaan. Maar diep binne jou het jy geweet. Maar diep binne in my het ek al reeds geweet waaroor gaan die gegiggel. Hmm. En niemand kon vir my antwoord nie. Jy sê daar was 'n doodse stilte dan al. Daar was 'n doodse stilte. Ja. Asof daar nou net 'n doodstyding gekom het. Niemand sê oe of ba nie. Hmm. En terug toe omgedraai en 'n geselskap saam met hom aangeknoop. Hy wil toe R20 betaal. Ek sê vir hom, nee oompie, die taxi is die R20, dit is R10. Maar moenie waar nie, ek sal sommer vir jou betaal. Hy sê nee, ek drink daarop aan, kan ek betaal? Mm. En hy sê, is reg, en ek betaal toe vir ons, maar en ek begin ek knoop die geselskap hier aan saam met hom. En ek vraag vir hom nou, as oompie so vroeg taxi ry, pad door, toe waar hy en is oompie op pad? Hy sê vir my, nee, weet jy wat, my kar het ek die vorige dag gestamp. So ek is eindelijk op pad naar die garage toe om te gaan kyk, wat is fout aan die kar, wat is skade is daar gedoen. Ek sê, okay, nou was oompie se kinders of oompie se vrou, kon hulle nie miskien vir oompie gevat het. Laat het nou so gekom het, laat oompie nou moet taxi ry. Mm. Hy sê, nee, sy seuns is in Pretoria, hulle het nie eindelijk contact nie. En sy vrou is nou al 6 maande in die hospitaal. Oh, ek dink, 6 maande. En dit tref toe by my, okay, nou moet jy bykie meer uitvra. Mm. Ek vraag vir hom, oompie 6 maande, is lank. Wat is fout saam en hy sê, nee, die dokters het haar brein dood verklaar. Sure. Ek dink toe, 6 maande is 'n lang tyd. Mm, mm. Brein dood, sy lewe letterlik aan machine. Ja, ja. Het oompie nog nie, die gedagte nog nie bygekom, laat oompie maar die machine moet afskakel nie. Ja. Hy sê die wonderlikste ding, hy sê die Here het nog nie vir hom gesê. Mm. Hy moet die machine afskakel nie. Sure. En dit is op die oomblik waar die Heilige Gees in my spirit drop, jy moet nou saam met hierdie oompie bid. Sure. Maar sure. Ek sê nog altyd, dit was ook vir my as mens een toets gewees. Absoluut. Om te kyk, gaan ek nou reageer op God se stem en gehoorsaam wees, of gaan ek nou dink wat die mense in die tekst sê, wat nou gelag het. Precies. Verstaan jy, wat hulle nou gaan dink, en wat hulle nou gaan sê. Sure. En ek vraag vir hom, oompie, kan ek saam met jou bid? Sure. En hy sê, ja, ons kan saam bid. En ek vat sy hande, ek doen een gebed saam aan hom. Vir sy omstandighede, vir sy vrou ook wat in die hospitaal is. En terwyl ek so bid saam met hom, hoor ek en ek voel,
die taxi, mensen in die taxi, ja, beginnen saam bid. Fantastisch. Hierdie wat nou net gelag het. Dit is dieselfde mensen wat nou net vir hierdie wit man gelag het. Tjoo. Wat inklim in die taxi, want hulle is nie gewoond om een wit man te sien taxi ry nie. En hulle beginnen saam bid. Ek dink toe in my gees, Here, dankie vir eenheid onmiddellik toe dat die gebed kom. Absoluut. Dit beteken jou liefde is nog tussen ons, te midden van wat ook al. Ja. En hulle bid saam, because ek dink toe, hulle weet nie waaroor het ek en hy gepraat nie. Hulle het nie ons gesprek gehoor nie. Mm. Maar onmiddellik, toe ons begin bid, toe bid hulle saam. Ja. Dit was die mooiste belevenis ooit gewees. Ek praat ook, from time to time, praat ek daarvan. Maar, dit sal nooit wees soos dat het op die specifieke dag gewees het, die specifieke oomblik. En ons het ook klaar gebid, en sy foon lei toe, en is toe die hospitaal. Ja? En die hospitaal het weet vir my moet inkom, van as nuwe verwikkelinge saam met sy vrou. Fantastisch, fantastisch, dis onmiddellik. Onmiddellik, ja. Dis die God wat ons dien, ons doen en dien en nou God. Ja, ja. Nie nog môre nie, ons ken hom van nou, ons ken hom so. En ek sê vir hom, oompie, ek kom nou terug by die punt waar ek nou moet afklim. Ja. En ek sê vir hom, oompie, alles al right is van nou af. Maar jy moet verstaan, he, ek vraag nie vir een naam nie. Ek vraag nie vir een selfoonnommer om miskien weer in contact te kom saam met hom, om te voor hoe gaan het saam met sy vrou nie. Maar voordat ek die taxi se deur toe maak, want hy bly sit nou nog, sê die taxi driver vir my, dankie vir die gebed. Ja. En ek besef toe, dat het nie net vir hierdie oompie was, wat ek moes gebid het nie. Miskien moes ek die tyd gebid het, laat iemand anders die binnen in die taxi, wat dier wat omstandighede gaan, sy oomblik, ook kon besef het, dat hy die Here lewe. Absoluut. Daar is letter, daar is liefde, en die verskil wat een gebed kan doen, is wel net so klein, simpel iets. Ja. En die taxi driver sê vir my, van vandag af, gaan sy taxi nooit weer dieselfde wees nie. Fantastisch. En my trane kon toe net ra. Dit was trane van blijdskap. Absoluut. Letterlik gewees, dit was trane van blijdskap. En op pad werk toe, probeer ek nou die trane terughou, terugkeer, want ek ken die mens, collega's waarmee ek werk. Ek weet, hulle gaan alweer, weet wat gaan aan, wat het gebeur, hoe kom is daar trane? En ek kom daar, en toe gebeur precies net dit. Ek kon nie my trane keer of stop nie. En ek dink toe, ek vertel vir hulle wat het nou hier gebeur. Wat het so pas gebeur. Sure. En hulle sê vir my, wow, dit gebeur nie eens in die movies nie. En ek sê vir daardie oggend toe, ek is so jittery. Ja. En ek kon nie eens my werk gedoen kry nie. Ek dink toe, man, kom ek deel bykie dit wat saam met my vanoggend gebeur het op die taxi. Ja. Saam met die mense daarby te laat hulle besef, daar is die Heere wat lewe, en die woners wat gebed kan verrig. Ja. Van die tyd was het vir my so mooi, ek het nou net saam met hom gebid, en nou onmiddellik kry oproep van die hospitaal af, verwikkelinge met sy vrou, wat al reeds vir 6 maanden in die hospitaal is. Ja. So dit was vir my een amazing ding gewees, en ek het net begin share op Facebook, en dit het wild gegaan. Ja. Die getuienis van het gebeur nie, elke dag nie, mens hoor nie, van sulke stories wat gebeur nie. Ja, amazing wat God se gehoorsaamheid kan absoluut, doen. Absoluut. Because ek dink, ek vraag altijd vir my die vraag, as ek nie na God se stem geluister het, die spesifieke oomblik nie, wat sou gebeur het? Wat kon gebeur het? Ja. Verstaan? Ja. So nou by jou toe, is daar nou een geval gewees wat jy daarna gesmag het, want toe wil jy nou die oompie ontmoet. Ja. En dit was een gesoekerij, en 3 maanden het jy het in die courant geplaas, en oorlaste, maar eventually, toe kom iemand op die oompie af. Ja. En die dag wat jou vriend jou bel, en vir jou sê, hy die oompie ontdek, is jy op pad saam met jou vriend na die oompie toe. En toe, met jou verbasing, was hy ook in dieselfde dorpie. So hy was nie, hy het eindelijk in dieselfde dorpie as jy geblei, nog die heel tyd. Ja. En tot jou verbasing, waar het hy geblei? Vertel vir ons, hoe het jou toe nou ontmoet, toe jy nou daar, toe hy jou kom optel het? Amazing, dit is nou een enige amazing story ook. Ek kom in contact saam met JP, ek sê vir my, ek moet hierdie oompie nie aan, ek kreeg van ek wil die welstand van sy vrou weet. Ja. Dit is die grootste ding, hoekom ek om in die hande wil kry. Ek wil graag die welstand van sy vrou weet, en ons het nou artikels geplaas in die korant, op die radiostasie het ons sê, maar niemand kom voor, niemand kry hierdie oompie in die hande nie.
En ek dink toe by myself, ek raak afsin. Ek sê Klerksdorp kan ook net so groot wees. Die oompie kan nie nou net verdwyn van die aardbol af, dit is onmoontlik. En eventually het JP hom toe in die hande gekry en hy bel vir my, hy sê vir my, ek is op pad om jou op te gaan tel en dan kan ons gaan na die oompie toe. Ek sê toe vir hom, is doodreg en ek is so excited. Ja. Het lyk asof ek nou my oppa nou hoe lang gaan sien om vir hom nou weer te ontmoet na so lang. En terwyl ons ry, sien ek ons ry in die direksie van waar ek bly, waar ek woon. En ek vraag vir JP, want toe gaan ons nou, hy sê nie, man, ons is op pad na waar hierdie oompie bly, is ons op pad, soon toe. Ek sê, well, okay. Maar ek sien ons is in my straat, waar en ek bly. Ek sê, jong, gaan ons na die oom toe, of tel ons iemand op, of wat is dit? En hy stop, hy sê, ons is hier, ek vrou, bedoel jy, ons is hier so. Hy sê nie, hierdie oompie bly hier so. En ek jok nie vir jou nie, ek sak en die trane val. Ja. Onmiddellik, JP wil weet, wat is fout, wat is het? Ek sê, ek bly 4 huise van hierdie shelter af. Ja. Ek loop elke dag hier voorbij. En jy het nooit geweet. En ek het hom nooit gesien, ek het nooit geweet, hy is letterlik net hier by my nie. Ja. En dis hoe het is met God. Somtijds voel het vir ons, hy is so ver van ons af, maar dan is hy net hier by jou. Ja. Net hierby. En ek sê vir jou, dit was die mooiste ontmoeting gewees. Ek sien hom nog, hoe sit hy op die stoep. En toe hy my sien, toe val die trane. En hy sê vir my, net soos wat ek na hom gesoek het vir 3 maande, het hy na my gesoek. Because die gebed het sy lewe verander. Sy vrou het toe bygekom. Ja, op die dag. Op die dag het sy vrou bygekom. Jene. Sy kon nie saam met hom praat wel nie, maar sy het net sy hand gegryp en gevat. En hy sê vir my, die gebed het geallow dat sy vir hom kom afsien. Ja. Net kom groet. Sy is toe die einde Augustus maand sy te oorlede. En hy sê vir my, die gebed het sy lewe traumaties het dit verander. Because dit was asof hy dit nodig had. Absoluut. En nie net sy lewe was geverander die dag nie. Die mense binnen hy tekstie ook. Absoluut. Ek sê, ek het nou die dag het ek hy spesifieke tekstie gesien wat ons ingerij het die oggend. En achterop die teksties dan, gebed verander sake. Wow. Dit was vir my die mooiste. Toe kan ek net die Here alle eer gee. Because ek was letterlik net een instrument. Ek sê altyd, ek was op die rechte tyd. Was ek daar gewees en ek was gehoorsaam. Absoluut. Aan God gewees. Ek dink nog altyd, wat as ek nie gebid het nie? Zwaar. Wat as ek aan die mens gekyk het die dag? En nie na God se stem geluister. Absoluut. Wat sou gebeur het? Ja. Maar die mooiste van alles is, ek het na God se stem geluister. Absoluut. En dis die beste van alles. Ach, dit is so fantasties, Zenobia, om jou getuienis te hoor. En dit gee my moed. En ek glo die kykers moed om nie op te hou. Maak nie saak waar jy is nie, maar die oomblik waar die Heilige Gees in jou hart plaas om te bid dat ons gehoorsaam moet wees en dit moet in aksie neem, nê? En ongeag vir die mense wat die agterlag, jy weet, ons is altyd so geneig om te wonder, wat gaan die wêreld dink as ek nou dit doen? Maar dit is die bold liefde wat ek dit noem vir Jesus. Ons moet 'n bold liefde hê vir Jesus, nê? Want daai bold liefde laat jou enigiets doen ongeag hoe dit maak baie keer nie vir jou sin nie. Maar op daai oomblik moet 'n mens net gehoorsaam wees. En ek hoop dit bemoedig die kykers vandag, dat Zenobia se getuienis jou sal bemoedig, wanneer jy iemand ontmoet, en wanneer Here dit in jou hart plaas, om op daai oomblik vir iemand te bid, dat jy net sal gehoorsaam wees, maak nie saak waar jy is nie, maak nie saak of daar mense is wat jou gaan dalk spot nie, maar dat jy gaan gehoorsaam wees, en dan, want jy weet nooit hoeveel mense jy gaan aanraak deur daai gebed nie, en dit het Zenobia, daai gehoorsaamheid het baie mense bereik. Zenobia, vreeslik baie dankie dat jy jou getuienis gedeel het. En ek wil net gou-gou vir jou kortliks vra, het jy enige iets wat jy met die kykers wil deel wat die Here op jou hart gelê het? Net om na God se stem te luister, because ek sê altyd, dit is altyd belangrik om onder gees van onderskeiding te ken het. Maar om na God se stem te luister, jy gaan dit nie, dit gaan deur mens gebeur. Dit gaan deur jou binnekamer gebeur. Bly te alle tye op jou knieë en onthou om God uit te leef en na sy stem te luister, te alle tye. Amen, amen. Ons gaan nou sommer net afsluit met 'n lekker gebed. Vader, baie dankie dat ons net vandag kan nuwe hoop kry, deur te weet dat 'n gebed is so kragtig, en dit kan
enige omstandighede verander. Want wanneer ons bid, Here, dit is wanneer ons in contact met U kom en ons weet dat U die werk doen. U maak die hemel oop en U stuur die reën. As ons net gehoorsaam is, ag Here, en ek bid dat die kykers wat vandag hierna luister, dat hulle hulle harte sal oopmaak, Here, om gehoorsaam te wees, om na die stem van Jesus te luister. Wanneer hulle die stem van Jesus hoor, dat hulle sal reageer en nie skaam sal wees nie, Here, dat ons 'n balde liefde vir U sal hê. Here, waar ons beweeg, dat ons die liefde van Jesus sal skyn deur ons, en wanneer ons moet bid, laat ons gaan bid, wanneer ons moet uitbeweeg, laat ons gaan beweeg, maar dat ons nie stil sal wees nie, Here, maar dat ons allemaal saam in unity kan wees, wanneer ons in gebed intree, vir mense, vir die wêreld, vir omstandighede, en ons weet dat U die verskil gaan maak, en die werk daardeur, kan ons getuig, Here, hoe groot en hoe goed U is, dat U 'n God van liefde is, en ons sê net dankie, en ons gee U al die lof en al die eer daarvoor, in Jesus naam, amen. Baie dankie Zenobia, mag jy geseend wees, en as mense jou wil kontak, dat jy jou getuienis kan gaan deel by vrouwengroepe of enige organisatie, kan hulle jou kontak? Hulle mag my kontak op e-pos wat is zjankies3@gmail.com. Fantasties, dit sal ook nou op die skerm verskyn, dan kan julle enige tyd met Zenobia in kontak kom, as julle graag wil hê, sy moet by julle haar getuienis kom deel. En dan wil ek ook vir julle sê baie dankie dat julle deel was van hierdie getuienis. As julle daarvan gehou het, onthou om net daai like button te druk, en dan moenie vergeet om te subscribe nie, want ek weet julle wil nie uitmis op ons volgende getuienisse nie. Die Here is so goed, en alle getuienisse bou op, en dit is wat die doel is van die getuienis, is om jou te kan opbou. As jy getuienis het om te deel met die wêreld, moenie huiwer om met ons in contact te kom nie. As jy gebedsversoek het, stuur vir ons 'n e-pos en ons kom in contact met jou. En ons groet julle in die naam van Jesus. Tot de volgende keer. Shalom. Maar daar's net een wat regtig ewig bly. Ons loop 'n pad van hartseer soms. En as ons terugkyk, weet ons waar dit kom. Maar die lewe stop nie, dit gaan aan, want ons maak staat op sy naam. Met elke tree wens ek jou voorspoed, mag elke voetspoor duidelijk uitroep. Daar is 'n beter pad vir jou en my, 'n pad van lig wat na sy troon lei. Met elke tree wens ek jou voorspoed, voetspoor duidelijk uitroep. Daar is 'n beter pad vir jou en my, 'n pad van lig wat na sy troon lei. Met elke tree